Elke aspek in my lewe is gekoppel aan my verhouding met die Vader as gevolg van die verbond wat hy teenoor my gemaak het. Hy het uitgereik na my en gesê, hierso is vir jou. Dis asof daar 'n vlies is waar jy moet deurbreek en kom na die ander kant toe en dan word dit vir jou 'n werklikheid. Dit word vir jou lewendig. Want die verbond het ons redelik doodgemaak. Dis akademies. Maar as jy kan deur daai vlies gaan en sien, wow, dan het dit elke dag 'n effek op jou optrede in elke situasie. In elke situasie, as jy wakker word in die oggend en jou oë gaan oop, is jy bewus van die verbond wat Vader met jou het. Nie akademies nie. Maar onmiddellik is daar 'n dankbaarheid in jou hart wat jy sê, Vader, dankie vir dit en dit en dit en dankie vir dit en dit en dit en dit is als gevolg van u verbond met my. En dit word jou lewe. Dis nie net vir wanneer ek in die moeilikheid is nie. Dis my verhouding met hom, is die verbondsverhouding. Wonderlik.